Transvaal wat afskop. 'n Hoë ene. Ja. Teruggeklap deur Noord-Transvaal. Noord-Transvaal het hom teruggewen effens op die agtervoet. Goeie duikslag. Griekwas wat op hulle is. Noord-Transvaal het die bal. Hulle is op die middellyn, kom dus aan van die veld. Goeie verdediging. Die bal wat lospad agtertoe. En dan 'n strafskop hoogvat. Noord-Transvaal wat 'n vinnige tikskop neem. Geleentheid aan die oorkant van die veld vir Noord-Transvaal. Hulle is op die 10 tree. Nog steeds op sy voete. Goeie aangee daar. Dan kom hulle weer so 'n paar jakkalsdraaie wat hy hardloop daar. Nou maak hy die krane oop en hy hardloop deur die verdedigers. Noord-Transvaal. Noord-Transvaal wat gaan druk 5-0. Mooi. Die skoppie is nie daar nie. 5-0. Noord-Transvaal wat weer gaan afskop. Dis 7 minute speeltyd, dan 2 minute rustyd en dan weer 7 minute. Noord-Transvaal wat afskop. 5 punte vir hulle op die telbord. Hulle skop diep hierdie keer. Griekwas wat hom inwag. Kom pragtig deur 'n gat en stamp die bal af en dan versnel hy teen die kantlyn af. Kruisverdediging wat hom uiteindelik hier oor die kantlyn het. Mooi loopie daar van Griekwas uit hulle eie gebied uit. Stap in vir die lyn staan. Goeie lyn staan. Daar die Noord-Transvaal, hulle het die bal kwartlyn in hulle eie gebied. Verdedigers hou hom dop. Aangee op die voet daar en dan is dit Noord-Transvaal wat hom vorentoe. Maar kry hom onder druk daar, maar hy gaan grond toe. Griekwas het die bal. Hulle sal hier doelpunte aanteken. Verdedigers wat eintlik die spasie goed toemaak daar deur Noord-Transvaal. Griekwas het 'n bietjie veld verloor. Dan soek hulle 'n skramskakel en dan 'n harde fluitjie daar. En 'n strafskop teen Griekwas. Noord-Transvaal op hulle eie 10 tree, skoppie geneem. Hulle dra hom tot op die halflyn, dan skop hy hom weer, hulle jaag hom nou. Maar hy is direk uit, regstreeks uit hier. Griekwas baie goeie lyn staan deur hulle gewen, slegte aangee daar, maar goed onder beheer gebring. Hy kom weer die gat in, dis Griekwas. Een man wat hom jaag met kruisverdediging gaan hy hom vang, ek dink nie so nie. En is Griekwas wat gaan druk onder die pale. 5-11. Wat 'n mooi loopie. Dit is 'n lekkerste plek. Ek dink ek gaan net bakkie omtrek. Ja, hulle maak seker 7-5. Griekwas het voorloop. Hoë ene wat hang en dan lospad daar. Noord-Transvaal het baie goed gedoen om hom onder beheer te bring. Hulle is op die kwartlyn. Mooi gedraai, mooi aangee daar aan die oorkant van die veld. Noord-Transvaal, hy het een man om te klop wat wil kom verdedig. Hy breek binnekant 'n goeie verdediging. Noord-Transvaal het nog steeds die bal. Hulle roep vir hom diskant van die veld. Middelveld so halwe gaping. Hy hardloop om 'n man. Dan gaan hy grond toe. Ai. En ek sien nie. Noord-Transvaal het die bal, hulle duik oor. Teen twee pale vas, maar hy is oor. So 'n bietjie geluk daar. En is 12 punte vir Noord-Transvaal en 7 vir die span van Grieks is dan Vrystaat en BK. 12-7 Noord-Transvaal wat voorloop. En Noord-Transvaal wat hom gaan inwag. En dit was nie 'n kaal naler nie, maar dit was 'n naler wat oor die veld gehardloop het. Gelukkig was hy nie kaal nie. Ja, gelukkig was hy nie kaal nie. So my oë moes uitgrou. Sakkie blaas weer fluitjie en as dit 'n hoë afskop daar, Noord-Transvaal wag vir hom. Goed uit die lug uitgevat. Och, sterk loopie. Noord-Transvaal het die bal lang aangee daar aan die oorkant van die veld. Pragtige aangee, hulle kry hom met momentum. Daai aangee, och, was vorentoe. Ons gaan terugkom. Hey, jammer. Vaste skram. Amper op die middellyn aan die oorkant van die veld. Dis baie fluitjies wat blaas, ek dink nie hulle het hom gehoor nie. Maar ons gaan terugkom op die middellyn. Vaste skram en dit sal Griekwas se bal wees. Vaste skram. Noord-Transvaal wat voorloop hier, 12 punte vir hulle, 7 vir die span van die Griekwas. Goeie skram daar so deur Noord-Transvaal, maar goed opgetel hier en Griekwas wat die bal met momentum kry. Hulle dra hom tot binnekant die 10 tree. Een van die groot manne, hy gaan net grond toe. Herwin weer die bal, Noord-Transvaal het hom afneem daar, maar nie wettig nie. Strafskop en kansspel, Noord-Transvaal, Griekwas wat geleentheid het. Hulle sal wilpunte aanteken. En 'n harde waarskuwing daar van die skeidsregter. Griekwas het die bal. Bonnel bietjie hard op mekaar vas, obstruksie. Nie opsetlik nie, nou sit 'n vaste skram Noord-Transvaal se bal. Het ook nie saam geoefen nie. Hulle kom nou hier. Hulle het ook saam geoefen. Dis hulle eerste oefening. Lieflike herfsweer hier op Orania. Noord-Transvaal se ingooi. Hulle het die bal oorkant van die veld. Gaan hy deur die gaping kom? Jog, hy kom so half deur hom en dan skop hulle vorentoe. En dan is dit Griekwas wat hom afneem. Hy is onder baie druk nou. Ek weet nie of hy hom gaan kan hou nie. Ja, baie goed gedoen deur Griekwas daar. Lang aangee. Hulle is op die kwartlyn in hulle eie gebied. Verdedigers hou hom dop. Daai aangee was nie goed nie. Op die vingerpunte vorentoe aangeslaan. En ons het 'n vaste skram, Noord-Transvaal se bal. 12-7. Noord-Transvaal wat die vaste skram wen. Dan moet stel baie stadig maak en dan 'n gaping wat oop gaan vir hom af. Dit maklik. En dit gaan druk Noord-Transvaal. 17-7. En hy maak seker 19-7 Noord-Transvaal wat voorloop. Hoë afskop daar deur Noord-Transvaal. Ook harde duikslag. Maar Griekwas wat goed doen. En goeie verdediging deur Noord-Transvaal. Bal wat vorentoe spat, aanslaan. Vaste skram, Noord-Transvaal se bal. Noord-Transvaal! Noord-Transvaal wat nader stap vir hierdie vaste skram. Pragtige aangee, hy kry hom op spoed hier, diskant van die veld, verdedigers probeer hom grond te kry. Gaan hy weer middelveld langs. Lang aangee daar aan die oorkant van die veld, goed gelees deur die verdediger. Een man maar twee manne moes dophou. En dan gaan druk Noord-Transvaal. Maak seker. Noord-Transvaal met afskop, maar was voor die bal. Griekwas het die bal. Hulle baie mooi teruggeplaas en hy aangee nie goed nie. Hulle is op die agtervoet nou weer. Bal wat lospad hier. Twee manne wat hom probeer stop. Noord-Transvaal het die bal op die halflyn. Op die 10 tree stamp een man af. Pragtig kom hy daar deur. Hulle gaan hom nie. Hulle jaag hom, maar ek dink Noord-Transvaal gaan weer kuier. Ja, hulle gaan druk. En as die telbord dan nou reg was, is het 31-7. Soppie was nie daar nie. Ja. Die wedstryd wen.